1 Johannes hoofdstuk 3. Kijk, wat een groot liefde die Vader aan ons bewys het, dat ons kinders van God genoemd kan worden. Om hier die reden ken die wereld ons niet, omdat het hom niet geken het nie. Geliefdes, nou is ons kinders van God, en dit is nog niet geopenbaar wat ons zal wees nie, maar ons weet dat ons, als hij verschijnt, aan hom gelijk zal wees, omdat ons hom zal zien zoals hij is. En elkeen wat hier die hoop op hom het, reinig homself zoals hij rein is. Net daar die drie verse uit die wonderlijke woord van die Heere. Ons gaan nou in die gebed verenig. Hemelse Vader, as ons net dink aan hierdie openingslied wat ons so pas gesing het van U, die enige wese, U wat onveranderlijk is, U wat hoog verhewe is, bo die wereldkring, U sit bo die wereldkring en U span dit uit soos 'n tentdoek, U is groot en verhewe dat hierdie wereld, die aarde, U voetbank is, die hoogste hemele kan U nie bevat nie, en toch woon U in die verbryselde en nederige van hart. Toch maak U bemoeienis met ons, dat U ook nou hier bij ons aan die suidpunt van Afrika is. In die 21ste eeuw hier die bemoeienis met ons aangaan, dat ons nou in U teenwoordigheid mag wees. Ons dank U, Hemelse Vader, voor die blije versekering in ons hart, dat U met ons is, en dat Christus beloof het, hy sal met ons wees tot aan die volleinding van die eeuwe, dat U beloof het, U sal ons nie begewe en verlaat nie, dat U U Gees gegee het, om ook bij ons te wees. Dank U dat ons op U kan reken ook vandag, met hier die versekering in ons hart. Ek wil daarom bid, terwijl U beloof het om met ons te wees, dat U bij ons vandaag so sal kom stilstaan, om elke een in hulle hart te ontmoet, die behoefte, die nood, die bekommernisse, die spanning, die onzekerheid rondom die toekomst aan te spreek, en dat U wonderlijke vrede en rus, ja, U vrede wat U gee, nie soos die wereld gee U nie, maar U gee in oorvloed U vrede, dat U dit vandaag voor ons zal skenk, dat ons met een blijmoedige hart in een verwachting voor en toe kan beweeg. Ik bid voor elke lidmaat, elke bezoeker, wat dier hierdie deure in beweeg het vandaag, diegene wat ook rechtstreeks dalk inluister, U weet dat ons als mens maar stof is, en U weet dat ons uiteindelijk gebrekkig is, dat ons uiteindelijk zonder U niks kan doen nie. Daarom bid ik dat U ook voor diegene wat vastgevang is, dat U die knope sal losmaak in hulle leven. Voor diegene wat toegegooi is met verantwoordelikhede wat spanning bring, dat U vir hulle lig sal gee aan die einde van die tunnel. Ons dra elke een aan U op, wat er nood daar ook al mag wees, of dit financieel van aard is, by die werk spanning mag wees. Dalk dra iemand een krankheid in hulle lichaam, wat een nood en behoefte naar U toe kom vandag. Maar Here, die grootste nood, ons geestelike nood aan U, bid ons, dat U dit ook so sal aanspreek. Ons bid dan Here vir elke activiteit van die gemeente, ons bid dat U die evangelisatieopleiding sal kom sien en dalk iemand wat nog hunker op twee gedagtes, dat U hulle oor die drempel sal stoot, dat hulle sal sê, maar ek wil ook toegerus word. Ek wil nie in hierdie onsekerheid lewe nie. En hoe dikwels het ek dit nie al gesien, dat mense wat kom om opgeleid te word vir evangelisatie, dan onder die opleiding self onder oortuiging kom, dat hulle het U nodig. En dit is wat ek ook bid, dat U
in elke een sy hart ook sal werk. Ons denk aan Dominee Thys, daar waar hy ook vanochtend die prediking van die woord in een ander gemeente bedien, dat hy met hom sal wees, om ook daar self waar hy sê, so sê die Heere. Dankie Heere, dat ons al hierdie dinge mag bid. Ons vra dit in Jesus' lieflike naam. Amen. Vrienden, vers 3 wat ons gelees het, sê, en elkeen wat hier die hoop op hom het, reinig homself soos hy rein is. Hier die vers 3 praat van een hoop, dit praat van een verwachting, en die verwachting vind ons in die woorden van vers 2, dat die Heere Jesus sal verskyn, en dat wanneer hy verskyn, ons aan hom gelijk sal wees. Een verwachting van verheerliking. Dit is my baie interessant om so deur die boek 1 Johannes te lees en te sien hoe Johannes se oogmerk was om hierdie gehoor aan wie hy skryf te bemoedig, te versterk, op die pad te hou. Hy sal bijvoorbeeld die rede gee waarom hy hierdie brief geskryf het. In 1 Johannes 1 vers 4, ek skryf hierdie dinge aan julle, sodat julle blydskap volkome kan wees. 1 Johannes 2 vers 1, my kinders, ek skryf hierdie dinge aan julle, dat julle nie moet sondig nie. 1 Johannes 2 vers 12, ek skryf aan julle, my kinders, omdat die sonde julle vergewe is om sy naam ontwil. Kyk hoe sy heeltyd besig om die rede vir sy skrywe te gee. En dan nou natuurlijk die baie bekende 1 Johannes 5 vers 13. Ek het hier die dinge aan julle geskryf dat julle kan weet dat julle die ewige lewe het. So hy duidelik 'n missie waarheen hy op pad is. En dan so vind ons ook in hierdie derde hoofstuk, dat hy 'n spesifieke doel wil bereik, dat hy die liefde van God wil ophef. Kyk watter groot liefde die Vader bewys het, dat ons kinders van God genoem kan word. En hy sentreer hierdie skrywer rondom die liefde van God. En as jy nou lees hoe hy skryf, dan praat hy heeltyd van geliefdes. En hy praat van sy kinders. Hy was alreeds 'n bejaarde man op hierdie stadium van sy lewe. En hy praat uit hierdie liefdesposisie, soos 'n vader om oor sy kinders sal ontferm. So het Johannes hom oor die kinders van die Here ontferm, om uit hierdie liefdeshart met hulle te praat. En die doel wat hy wil bereik is om hulle te motiveer, om heilig te lewe, om nie in sonde te lewe nie. As iemand gesondig het, ons het 'n voorspraak by die Vader. Dink byvoorbeeld nou aan die eerste hoofstuk waarmee hy besig is. En selfs nou hier, wanneer hy oor verheerliking praat, dan sê hy, elkeen wat hier die hoop op hom het, reinig homself soos hy rein is. Jy sien, hy werk na daar die doel toe, soos Paulus ons ook leer, dat Christus is ons bruidegom en ons is sy bruid. En wat wil Paulus met ons doen? Hy wil ons as 'n reine maagd aan Christus voorstel. En dit is hier die oogmerk waantoe Johannes werk, wanneer hy dan nou ook oor verheerliking praat, dat wanneer ons besef, daar is 'n polis, wat gaan uitbetaal, dat ons daartoe aangespoor sal wees, om reg te wees, om Jesus te ontmoet. Nou my vriende, verheerliking is lewensversekering, maar hierdie lewensversekering is iets heeltemal anders as wat Sanlam of Old Mutual of enige iemand jou in hierdie lewe kan aanbied. Want jy sien, hierdie lewensversekering is deur iemand anders betaal,
maar jij ontvang dit omdat hij gesterf het, soos gewone levensversekering werk, maar dit betaal eerst uit die dag als jij ook sterf, of die dag als ons die tijdelijke met die eeuwige verwissel, dan ontvang ons hier die levensversekering. O my vrienden, dit is die wonderlijkste nieuws wat mensen kan hoor, dat ons kan leven al het ons ook gesterwe, soos Johannes 11 vers 25 die woorden van de Heer Jezus ons leer. Hier die levensversekering wat voor ons wacht. En daarom in die eerste plek noem ik voor u dit alles begin bij kindskap. Nou is dit baie, baie belangrijk om te verstaan, dat ons iets anders het als die wereld. U sien, want in hierdie lewe gaan ons gebukken onder siekte, onder kwale. Ons beleef dit met de pes wat reg oor die wereld beweeg het, en ons ervaar hier die krankhede in ons lichame, die gebreke, die tekortkominge, die knie, die laar rug, die oe wat nie meer wil sien soos wat het veronderstel is om te sien, en die hande wat nie meer so sterk vat soos wat het veronderstel is om te vat nie. Ons beleef hoe ons aardse tent woning afgebreek word. Maar ons het nie net die siekte probleem nie, ons het ook die sonde probleem. Die sonde probleem wat tot elke facet van ons leven deurgedring het en elke facet van ons leven geïnfiltreer het, en dit het sy nare klauwe op ons hart gekry, en ons sukkel met die sonde. Hier die vlees wat ons het is in vennootskap met die duivel om al ewig teen God te kies, en die vlees en die gees staan teen oor mekaar, dat ek en u nie kan doen wat ons wil nie. Ons wil heilig leven, ons wil reg leven als kinders van die Heere, maar daar is al ewig hier die strijd, hier die touwtrek in ons hart, wanneer die vlees die wereld wil kies. Ons sit met die sondeprobleem, die siekte en die sondeprobleem. Maar dan sê Johannes, daar is iets wat vir ons wacht, en dit is verheerliking. Wanneer hier die lichaam oorklee sal word met de gebouw van God, eeuwig in die hemele, wanneer hier die aardse tentwoning afgebreek wordt, soos 2 Korintiërs 5 ons leer. Maar niet net vir die gebreke van hierdie lichaam nie, o hoe lieflik sal dit nie wees as ons uiteindelik ontsla is van hierdie vlees en bloed wat altyd so geneig is tot die kwaad, om oorkleed te word in verheerliking. Dit begin alles vir ons by wedergeboorte. Kyk wat sê vers 2, geliefdes, nou is ons kinders van God. Let op hier die woorde, let op die versekerdheid waarmee Johannes dit skryf, wanneer hy dan ook in hoofstuk 5 vers 13 skryf, dat ons kan weet dat ons die eeuwige lewe het. My vriende, daar is 'n traditie in ons land, onder ons mense, wat sê dat jy nie regtig kan weet of jy 'n kind van God is nie. 'N geloofsoortuiging wat maak dat mense altyd in die wonder is. Hulle sal maar een dag sien as hulle daar is of hulle werklik die poorte van die hemel sal inbeweeg, sê hulle, want jy weet nie regtig of jy uitverkies is of nie. En hierdie hou mense in 'n greep van twyfel en onsekerheid. Maar let op hoe skryf Johannes, anders as hierdie geloofsoortuiging wat mense het, anders, hy skryf, nou is ons kinders van God.
Hij schrijft dat ons kan weet dat ons die eeuwige lewe het. Jy hoef nie daaroor te twyfel nie, as geboorte in jou hart plaasgevind het, as jy van bo af gebore is, as jy gewas is deur die bloed van die lam, dan kan jy met alle geloofsversekerheid sê, nie in arrogantie nie, maar in geloof en vertrouwe, blye versekering, Jesus is myn. O, wat een vreugde, heerlijk en rein, wedergebore, rein deur die bloed, smaak ek die vreugde in my gemoed. Daar die oomblikke as geboorte, wedergeboorte in een mense lewe plaasvind, dan is daar een lewensversekering wat vir jou wag. Dit word uitgeneem vir jou aan die kruis van Golgotha, maar dit word jou deel met wedergeboorte. Hierdie hoop, hierdie verwachting, dat daar iets beter vir jou aan die andere kant van die doodsjordaan wag. Romeine 8 vers 23 sê, en nie alleen dit nie, maar ons self ook, wat die eersteling van die gees het, ons sug ook in onszelf, in afwachting van die aanneming tot kinders, namelijk die verlossing van die lichaam. Let op hier die woorde, sug. Dit is soos iemand wat na een lang dag op die bank val, en een groot sug van verlichting gee. Hier die woord, sug, sluit hier die verlichting in, maar ook die hoop, dat ons sug met een verlangen in ons siel, dat hier die lichaam oorklee sal word, dat ons die tydelike met die ewige sal verwissel, daarom, dat Paulus ook sê, ek verlang om heen te gaan, en met Christus te wees, want om by hom te wees is verre weg die beste, het is beter als enige ding wat jy in hierdie lewe kan beleef, om met Christus te wees. Soos iemand by geleentheid gesê het, ons allemaal wil hemel toe gaan, maar net nie nou nie. Net nie nou nie, daar is nog 110 dinge wat allemaal wil doen. Allemaal wil hemel toe gaan, maar net nie nou nie. My vriende, as die verwachting van verheerliking werkelijk by ons ingegryp het, dan sê ons, kom Here Jesus, kom. Al is dit vandag, al maak ons nie hierdie preek klaar nie en ons stap daar uit nie. En die Here Jesus moet in hierdie oomblikke kom, dan roep ons uit soos in Openbaring 22, die gees en die bruid sê, kom! Want ons het hierdie verwachting van iets wat beter is vir die kind van God. Asaf kyk na die voorspoed van die ongelowiges, en sy voet gly amper onder hom uit, Psalm 78, toe hy sien hoe voorspoedig die goddelose is, maar toe hy op hulle einde let, toe weet hy om by God te wees, is die beste. Want die uiteinde vir die kind van die Here is hier die hoop van verheerliking. Maar kyk, die tekst gaan verder, dit hou ook een verborgenheid in. Kyk wat sê vers 2, geliefdes, nou is ons kinders van God en dit is nog nie geopenbaar wat ons sal wees nie. Hier in hierdie woorde is daar een soort mysterie nog ingesluit. Is een geheim. Wanneer die kinders een geskenk ontvang, dan draai mama dit gewoonlik toe in geskenkpapier. Daar die kind gee nou glad nie om vir die geskenkpapier nie, en het word uit mekaar uit getrek en verinneweer, en ouma sê, nee, moet nie die geskenkpapier so breek nie, so skeer nie, ons wil het volgende keer nog weer gebruik. Maar die kind soek dit wat daar binnenkant is, en het blyk uit hierdie tekst, dat hierdie verborgenheid, hierdie verheerliking, hierdie lichaam wat ons sal ontvang, nog met geskenkpapier toegedraai word, soos iemand wat een nieuwe motor gaan koop. Daar word so'n seil oorgegooi
met een groot strikkie boe op die bonnet van hierdie voertuig. En het is nog niet geopenbaar wat dit specifiek en hoe dit specifiek zal wees nie. Maar daar is een geheimenis rondom dit wat ons opgewonden maakt, leidrade wat ons in die Bijbel vindt. En als u lief is voor die eeuwigheid en u bestudeer Godse woord, dan zal u van hier die leidrade optel. Ik noem voor je een voorbeeld. Daar op die berg van verheerliking is die Heer Jezus en twee kom saam met hom. Moses en Elia is ook daar vanuit die hemel gekomen. Drie van zijn disciples het saam met hom opbeweeg, Johannes, Jacobus en natuurlijk ook Petrus. En Moses het 1500 jaar voor Petrus gelewe. Elia het ook baie jare voor Petrus gelewe. Maar toe die Heer Jezus daar op die berg van verheerliking in een verheerlikte staat verkeer en Moses en Elia kom daar, sê Petrus, kan hij niet voor Moses en Elia en vir hulle allemaal hitte bou dat hulle daar kan bly nie. Nou is die vraag, hoe het Petrus geweet dis Moses en Elia? Mensen wat jaren van tevoren geleef het, daar was iets aan hulle verheerlikte staat waarin hulle verkeer het, wat gemaakt het dat Petrus hulle kon identificeren. Hij het niet nodig gehad om hulle te ontmoet, om te weet wie hulle is nie. Dis iets rondom die verborgenheid van hier die verheerlikte staat. Hoe dit werk, dit weet ons nie, dit blye verborgenheid, maar dis een leidraad, dis iets wat ons sien, dat wanneer ons in die hemel sal wees, ons precies gaan weet wie elke een is. Mense vra my baie keer, dominee, gaan ons in die hemel weet wie is wie? Die antwoord is ja, ons gaan. Petrus het geweet wie is Moses, hy het geweet wie is Elia. Ons gaan, wanneer ons in die hemel is, mekaar erken en weet, hierdie is die persoon en daar die persoon, een verborgenheid. Hoe dit precies sal wees, dit weet ons nog niet, maar iets om oor opgewonde te wees. Wat weet ons nog? Ons weet ten minste dat ons onvergankelijk zal wees. 1 Korintiërs 15 vers 53 sê, want hier die vergankelijke moet met onvergankelijkheid bekleed word en hier die sterflijke moet met onsterflijkheid bekleed word. En wanneer hier die vergankelijke met onvergankelijkheid bekleed is, en hier die sterflijke met onsterfelijkheid bekleed is, dan zal vervul word die woord wat geschreven is, die dood is verslind in die oorwinning. Is dit nie net van die krachtigste woorden wat je in die Bijbel krijgt, wat jou hart aanruk, die dood is verslind in die oorwinning. Wanneer hier die sterflike oorklee sal word met onsterflikheid. Dis 'n verwagting wat ons het, my vrienden, om ewig te lewe. Nooit weer oud te kan word nie. Nooit weer plooie te kry nie. Klink dit nie allermuntig vir die dames nie? En vir die manne, om nooit weer kracht te verloor nie, maar om in een verheerlikte staat, een verheerlikte lichaam te wees, ons sê sommer nou maar net praktische goed, om dit in die gedagtes wakker te maak, dat ons nooit weer oud sal word nie, nooit sal sterf nie, nooit weer achteruit sal gaan nie, maar met onvergankelijkheid beklee sal wees. Wanneer zal dit voor ons realiseren? Kom eens kijken wat sê die tekst. Geliefdes, nou is ons kinders van God. En het is nog niet geopenbaar wat ons zal wees nie. Maar ons weet, wat weet ons? Dat ons as hij verskyn. Hier die realisering zal wees wanneer hij verskyn. Nou leer
1 Tessalonisense 4 vir ons van die opstanding van die lichaam, wat sal plaasvind en dat sommige nog levendig sal wees, wanneer die opstanding uit die lichaam plaasvind. Dan sal ons weggevoer word, sê vers 7, saam met hulle in wolke. Die tekst leer vir ons, want die Heere self sal van die hemel neerdaal met die geroep, met die stem van een aartsengel en met die geklank van die basijn van God. En die wat in Christus gesterf het, sê vers 16 van 1 Tessalonisense 4, sal eerste opstaan. Vers 17, daarna sal ons wat in die lewe oorbly, saam met hulle in wolke weggevoer word. Die Heere tegemoet in die lucht. En so sal ons altyd by die Here wees. Verheerliking vind daar die dag plaas met die opstanding van die lichaam en die wegvoering van Christus se bruid, wanneer ons mekaar in die hemele ontmoet, want ons sal hom sien. Wanneer hy verskyn, my vriende, die Heere Jesus is die beeld van die onsienlijke God. Kolossense hoofstuk 1 vir ons. En die oomblik as ons hom sien, sal ons verander word. Daar die ontmoetingsoomblik, dit bring hoop in ons hart, blydskap in ons siel, dat wanneer die basuin gaan blaas, soos 1 Tessalonisense 4 vers 16 ons leer, gaan ons opgeneem word wanneer die basuin blaas. En wat gaan gebeur wanneer die basuin blaas? Die antwoord is in 1 Korintiërs 15 vers 51 en 52. Kyk, ek deel julle 'n verborgenheid mee. Hy maak nou hierdie geskenkpapier 'n bietjie groter oop. Ons sal wel nie allemaal ontslaap nie, dit beteken, ons gaan nie allemaal dood wees nie. Maar ons sal allemaal verander word in een oomblik, in een oogwink by die laaste basuin. Want die basuin sal weer klink en die dode sal onverganklik opgewek word en ons sal verander word. Dit is precies so ook in 1 Tessalonisense 4, wat praat van hierdie basuin wat gaan blaas en ons gaan ons gaan in heerlikheid opgeneem word, as ons opgewek word, die wat in Christus gesterf het, en ons ander gaan in opgeneem word, om by hom te wees, in onverganklikheid. Wanneer die Heere Jesus verskyn, maar dan vind ons, dat dit ons lichamelik gelyk gaan maak aan Christus. Kyk wat sê die tekst wat ons gelees het, geliefdes. Nou is ons kinders van God. En dit is nog nie geopenbaar wat ons sal wees nie, maar ons weet dat as hy verskyn, aan hom gelyk sal wees. Dit is baie belangrik om hierdie gelyk net te definieer. Ons sal natuurlik nooit gelyk aan hom wees in status nie. Hy bly vir ewig en altoos die enig gebore seun van God. Hy bly God in sy heerlikheid. Ons sal nooit daaraan gelyk wees nie. Maar waaraan word ons gelyk? Ons word vergelyk, ons word gelyk aan sy verrese lichaam, sy opgestane lichaam. Hierdie lichaam wat verheerlik is, en ons ontvang op daardie oomblikke ook een nieuwe lichaam. Soos hy uit die dood uit opgestaan het, en die dood oorwin het, so deel ons dan aan sy oorwinning, om ook uit die dood uit op te staan, of verander te word, die wat nog levendig gaan wees, wanneer hy verskyn. Filippense 3 vers 21 sê, wat ons vernederde lichaam, van gedaante sal verander, om gelykvormig te word aan sy verheerlikte lichaam, volgens die werking waardeur hy ook alles aan homself kan onderwerp. Let op hierdie lichamelike aspek daarvan, wanneer ons vernederde lichaam gelyk sal word aan sy verheerlikte
lichaam. Hierdie mysterie is vir my so groot. Nou denk ek, as hierdie tekst dan leer dat ons gelijk word aan die lichaam van die Here en daar dieselfde verheerlikte staat, dan sê dit vir my, die Here Jesus het geëet met sy verheerlikte lichaam. Dit beteken, hy het honger geword nie, maar hy het nog steeds geëet. Dit beteken, hulle kon hom sien. Dit was tasbaar. Dit is nie net, soos mense denk, in die hemel gaan ons iewers dit daar op wolkies ronddwaal en van die een wolkie naar die ander een toe spring nie. Die Here Jesus sê vir Thomas, kom, steek jou vinger in my wonde. Dit was tasbaar. Dit was waarneembaar. Een verheerlikte lichaam, wat in elke sin van die woord volmaak is. Dit verder, my broeders en sisters, is alles moontlik gemaakt door die wonde van die Here Jesus. Let op die laatste woorden van 1 Johannes 3 vers 2. Geliefdes, nou is ons kinders van God. En dit is nog nie geopenbaar wat ons sal wees nie, maar ons weet, dat ons as hy verskyn aan hom gelijk sal wees, omdat, hier is die rede, hoekom, omdat ons hom sal sien soos hy is. Die vraag is, hoe is hy? My vriende, wanneer ons Openbaring 4 en 5 gaan lees, dan sien ons die toneel wat geskets word in die hemele, en ons beleef daar wat in die toekomst gaan gebeur. En Johannes het hier die verwachting in sy hart gehad, dat iemand die boekrol met die 7 seels sal breek, wat die toekomst inhou. Maar hy het niemand gevind nie, en het Johannes daar in droefheid neergesak, en bitterlik geween, totdat iemand om opgebeur het, en vir hom gesê het, moenie ween nie, want daar is iemand wat waardig is om die boek te neem, en sy seels oop te maak. Dit is die leeuw uit die stam van Juda. En toe Johannes hom sien, hier die leeuw uit die stam van Juda, toe is hy soos 'n lam wat geslag is. 'N lam wat geslag is, soos hy is. My vriende, die wonde van die Here Jesus is nog in sy hande, sy voete en sy sy, dat toe Johannes hom sien, toe sien hy die geslagte lam, as 'n teken van die offer wat hy gebring het. Die wonderlike vooruitsig van verheerliking, rus met sy volle gewig op die verdienste van Jesus Christus, soos hy is, die geslagte lam van God. O my vriende, hier die polis wat u en ek het, hier die lewensversekering wat sal uitbetaal, rus in Christus Jesus, wat hy vir u en vir my gedoen het. Laat ons mooi verstaan wat die Bybel vir ons leer in 1 Korintiërs 6 vers 20, as ons daar verstaan dat ons duur gekoop is. Dis 'n bloed gekoopte voorreg, dat u en ek eendag oorkleë sal word met onverganklikheid, dat ons 'n nuwe liggaam sal kry, wanneer die skete en die pyne verby is. Oom Tinus, soos wat ek altyd sê, soos oom gesê het, as ons in die oggende opstaan, dan is ons kraakvars, wanneer daar die skete en pyne verby is, wanneer ons nuut gemaak is. O my vriende, laat ons nooit uit die oog verloor wat Jesus vir ons gedoen het nie. In hierdie lewe mag ons dalk met gebreke sit, maar weet dit, daar is 'n versekering, 'n waarborg, 'n polis wat in bloed gekoop is, lewensversekering, ewige lewe, met baie respek gesê, wat wag op die kinders van God vir die lewe hierna. My vriende, dit behoort ons in die laaste plek te dryf
aan te spoor tot reinheid. Dis wat hy hier in hierdie derde versie sê, en elk een wat hier die hoop op hom het, reinig homself soos hy rein is. My broeders en sisters, dit praat van hierdie wederkomsverwagting, hierdie hoop wat ons het om Jesus te sien, om alles nou reeds recht te kry. As u wag vir mense wat 'n afspraak by u gemaak het, en u maak nie die huis skoon nie, daar is 'n ete wat gereed moet word, maar u lê op die bank, die kos is nog nie aan die kook op die stoof nie, en u tref net geen voorbereidings nie, dan vra ek, verwag u regtig dat die mense gaan kom, of het u vergeet dat hulle gaan kom? My ouma het gesê, as hulle nie 'n afspraak gemaak het nie, dan moet hulle jou huis maar vat soos wat hy is. Maar as hulle jou laat weet het, hulle is op pad, dan tref jy voorbereidings. Jy sê vir die kinders, kom, tel op julle speelgoed, maak skoon, vat hy goed na julle kamers toe. Die skorrelgoed moet gewas word, die dinge moet reg gekry word, want jy het 'n verwagting, iemand gaan binnenkort by jou aan huis wees. En daarom ook, as ons werkelijk 'n verwagting het, dat Jesus Christus ons gaan kom haal, dat hy binnenkort gaan kom, en hy ons gaan besoek deur sy verskyning, dan kan ons nie anders as om ons lewe reg te kry en in orde te kry vir wanneer Jesus Christus kom nie. Dit is die bewys dat ons 'n wederkomsverwagting het. Ons het hier die hoop op hom. Binnekort gaan alles verander, hierdie sterflike gaan verbygaan, dit gaan met onsterflikheid oorkleef word, en ons gaan Jesus sien soos hy is, en as jy hierdie verwagting het, dan word jy gedryf tot reinheid. Here, ek wil reg lewe, want u kan enige oomblik kom. Wat gaan Jesus vind, as hy ons kom haal? O my vriende, daarom hierdie boodskap van verheerliking bring ons nie net onder die indruk dat ons siekte en ons sonde eendag weg sal wees nie, maar dit bring ons ook onder die indruk van die ewigheid. En ek dink dit is nodig dat ons as kinders van die Here mekaar op 'n gereelde basis net herinner aan die ewigheid. Hierdie tydelike gaan verby, maar die ewigheid is op hande. Vir sommige kom het vroeër, vir ander nog bietjie later, maar ek dink dis uiters noodsaaklik, dat ons sal onthou, die laaste ure, minute, sekondes dalk op Godse horlosie, is besig om uit te tik. En hoe gaan ek hom ontmoet? Ewigheid wat wag. 'N verwagting van verheerliking dryf my tot heiligmaking, want Jesus gaan binnekort my kom haal. Die kinders van God kom haal. U kom haal. Is u rein reg om hom te ontmoet? Moenie dat die skade weer van die ewigheid vandag voor u uit weg beweeg, en u lewe vasgevang in hierdie lewe, en u verstaan nie, dat die ewigheid binnekort sal aanbreek nie, maar kom onder hierdie diep bewussyn, dat die ewigheid binnekort sal aanbreek vir ons. Amen. Hemelse Vader, baie dankie dat u Johannes geïnspireer het deur die werking van u Gees om ook hierdie woorde neer te pen, om ons daarop te wys dat ons kinders van God is, kan weet dat ons kinders van God is, en dan ook self so behoort te lewe soos u geleef het, skryf hy weer op 'n ander plek. Ek wil bid vir iemand wat dalk vandag hierdie boodskap nodig gehad het, om net weer te hoor van die lewensversekering wat sal uitbetaal. Iemand wat dalk vir jare met 'n liggaamlike kwaal sit, en wat
moedeloos al is, met hierdie hoop binnenkort is dit alles voorbij. Ek bid vir iemand wat dalk met de sonde stryd in hulle hart sit, wat so stry teen die sonde waaronder hulle verkoop dalk kan wees. Ek bid vir so 'n persoon dat hulle hoop sal skep om te sê, Here, maar ek wil rein lewe soos U rein is. Met hierdie verwagting ook, eendag gaan hierdie lichaam ook na die stof van die aarde toe en ons gaan oorkleef word met 'n nuwe lichaam. O Here, dat U vir ons hoop sal gee met die verwagting van verheerliking, dat ons in hierdie skaduwee van die ewigheid sal lewe met blydskap in ons siel vir alles wat U vir ons doen. Amen.